Goeiedag en welkom by AMT se ekonomiese oorsig moontlik gemaak deur FFG. Suid-Afrika is van die gryslys af, maar wat beteken dit en is ons nou uiteindelik op die regte ekonomiese pad? Ons gesels saam met Prof Waldo Kriegel oor wat dit vir rentekoerse en wisselkoerse ook kan beteken. Dan kyk ek en Pieter van FFG hierdie week na plaasimplemente se versekerde waarde en hoe FFG jou kan help om nie met jou broek op die knieë gevang te word nie. Als in hierdie week se episode met trots aan jou gebring deur FFG. Die rand verhandel tans op R17.26 teenoor die Amerikaanse dollar, op R20.12 teenoor die euro en R11.31 teenoor Australië se dollar. Die Brent oliepryse het wipplank gery die afgelope week met sanksies op Rusland van Amerika se kant af, maar staan dit tans nou weer op $65.11 per vat. Soos beloof gesels ons dan weer met Prof Waldo Kriegel van die Noordwes Universiteit vandag. Waldo, ek het vir jou 'n vraag vandag. Ons het gesien die bond yields is op 'n 10 maande laagtepunt, op 'n algehele laagtepunt. Is 'n bietjie vir ons meer oor dit kan vertel. Maar ons sien ook dan positiewe skuwe. Ek wonder of dit nie saam met die politieke skuwe kom nie, maar kom ons praat nie nou daaroor nie. Ons het byvoorbeeld goeie investering wat ons doen. Ons het byvoorbeeld van die gryslys, soos van die crime watch list afgehaal. Die rand bly op 'n relatiewe goeie koers. Ons het nie load shedding nie. Het ons nie, ek praat altyd van ons moet hierdie investering, ons moet hierdie beleidsverandering nou sien. Begin ons dit nie sien nie? Johnny, ja, ek dink so. Dit is nie, soos nou voor die tyd gesels is, dis nie 'n aan-af ding. Dit het gebeur of dit gebeur glad nie. Dis 'n proses. En almal sou graag die proses vinniger wil sien gebeur, maar daar is verseker goed aan die gang. So ek volg nie alles wat by Transnet aan die gang is in die fyn besonderhede wat daar is nie, maar as mens net die koerantopskrifte lees, is dit duidelik dat daar is beweging in die regte rigting. Dit privaat operateurs wat bykom om spoorlyne te gebruik. Niks is ewig glad nie. Ons weet met Durban se K2 was daar nou die hele hofsaak gewees oor watter maatskappy dit gaan bedryf, maar dit is toe nou uiteindelik besluit die oorspronklike ouens kan voortgaan. Ek dink amper dit is 'n Maleisiese of 'n Indonesiese maatskappy. Maar dit is skuif in die regte rigting. En mens sien dit op ander plekke ook. Daar's 'n groep genaamd die Impululelo Growth Lab. Okay, Google hulle. Hulle het so 'n hervormings trekker wat hulle nou of soos wat goed gebeur, probeer spoor hou van wat aangaan. En duidelik daar's 'n klomp goed aan die gang. Ons sal graag vir Eskom 'n vinniger vordering wil sien met die elektrisiteitsmark of met nog uitrol van die netwerk. Maar dit is alles goed wat in proses is. So ek heel positief. Ek dink die gryslys is nou 'n voorbeeld van 'n wen. Ja. En klomp rolspelers wat hard gewerk het. Van die Reservebank, die Tesourie, SARS, almal en hulle dan nou met die private sektor geskakel om te sê maar daar moet wetgewing in plek kom. So dit is deur die parlement, daar moet regulasies wees en dan moet daar ook bietjie die kapasiteit wees om te vervolg. So daar's geld daarvoor bewillig ensovoorts. So om te sê ons is die goed wat ons blootgestel het aan kriminele interieurbefondsing is nou minder, ons is af van die lys af. Dis baie positief. Sure. En ek dink dis dalk ek dink iets wat mense nou oor kan dink in die konteks van hervorming in Suid-Afrika. Sulke papieroefeninge is ons nie so sleg meer nie. Ja. Jy weet goed regulasies, wetgewing ensovoorts, dit kom in plek om die sloot te grawe waar iets moet gebeur. Daar val dinge nog bietjie vas, want sulke regte wêreldprojekte is kompleks. Selfs al het jy die geld, moet jy dan die regte tenders kry, jy moet die regte ouens aanwys, die ding moet afskop op tyd, en enige bouprojek het sy uitdagings. Ja. Op die skaal wat by die regering het moet doen, is net soveel groter. Maar ons sien dit nou in 'n paar aanduiders, jy het gepraat van daai bond yield of wat vir ons een goeie aanduider is van amper confidence in Suid-Afrikaanse beleggings en hoe goed dit met ons gaan. Ja, ek het iemand het gesê dis amper soos 'n aandeleprys vir die land.
Okay. As die rentekoerse op 10 jaar staatseffekte laer is, dan sê dit eintlik ouens wat vir ons geld leen oor so 'n periode, voel hulle hoef minder rente te kry want hulle dink die risiko is nie so groot soos wat dit was nie. Maar dit sê iets oor hoe dit gaan in die ekonomie as jy En dan spoel dit oor na die wisselkoers toe en al daai tipe goed. Presies. Nou het jy eintlik 'n aanvraag na rand, daar's bietjie sakevertroue rondom spesifiek nou sulke finansiële beleggings. So dis alles baie positiewe goed en die teenstelling is op baie ander plekke in die wêreld is daardie koerse besig om te styg want Amerika sin is op, spesifiek nou die 30 jaar koerse daar is op, want beleggers is bekommerd, hoe gaan hierdie ouens hulle staatsskuld gediens kry, selfs moeilikheid wat ons het, maar ons is duidelik besig om 'n paar goed reg te doen in die oë van daai internasionale belegger. Aldo, wat se effek, byvoorbeeld die grys, ons is nou af in die gryslys, het dit 'n effek op ons rentekoerse, ons is nie noodwendig af van die wat sy junk lys. Ja, dis reg. Dis mos is dit 'n ander lys, nee. Die staatsskuldgradering is 'n ander storie. So dit gaan nie noodwendig 'n direkte impak op ons rentekoerse en daai tipe goed het wat ons dan nou as 'n land mee betaal nie. Toe ons op die gryslys beland het, destyds het die rand nogals verswak. Maar nou is dit moeilik om te sê as die rand nou versterk is dit die gryslys effek dat ons nou af is of is dit te doen met ander goed. So om daai uitmekaar te gaan moeilik wees. Maar in beginsel, as jy op die gryslys is, beteken dit dat ouens wat 'n mandaat het om sekere beleggings te maak, kan nou nie in Suid-Afrika belê nie want jy is op die gryslys. So as afhangend van as 'n fondsbestuurder se mandaat, moet hy van sy blootstelling verminder. Ja, en dit affekteer vraag negatief na. Ja, dis reg. So nou dat ons af is van die lys kan daardie fondsbestuurder nou weer sê, maar okay, maar kom ons sit 'n paar rand in Suid-Afrikaanse staatsskuld of kom ons kyk wat se winskoppies is daar in die aandelebeurs plaaslik. So dit maak net 'n deur oop waarop ons kan kapitaliseer. Wat is jou effek dan? Wat is jou gevoel dan wat die effek kan wees op 'n wisselkoers en dan weer ons rentekoerse? Bewegings in die regte rigting. Ons is op 17.20 min of meer net bo die 17.25 daar rond op die oomblik. So dink jy nog sterker, swakker gegee wat nou in Amerika aangaan met 'n moontlike trade deal tussen Amerika en China en hierdie nuwe goed wat ons nou uitkry, wat is jou gevoel? Ek dink ons was eintlik laas week al weer terug hier in die hoë 1730s gewees, so op 1720 min of meer, is hy klaar so 'n bietjie sterker. So ek dink dis positief. Die groot kragte sal ons sien hoe speel hulle uit. So daar's nou groot optimisme oor 'n China-VSA handels, ten minste nie enige verdere handelsoorlog nie. Dit is net watertrap op die handelsoorlog. En dit het die oliepryse nou 'n bietjie gestoot, dat hulle dink miskien is daar 'n bietjie meer aktiwiteit aan die kom en dit het die dollar so 'n bietjie sterker gemaak. So ons sal sien hoe skit dit alles uit vir die rand, maar ten minste ons sê altyd ons moet ons fundamentele faktore regkry. So om af te kom van die gryslys af, om daai effens laer rentekoers op die effekte te hê, dis die fundamentele goed reg. So al lei dit nie tot 'n veel sterker rand dadelik nie, maak dit hom minder wisselvallig. Ja, en ons kan byvoorbeeld nou gesien die sterker dollar het nie noodwendig beteken 'n baie swakker rand nie. Ja, ons is nie terug sommer na 1780 toe of so iets nie. Ja. Dis klein bewegings in reaksie op hierdie internasionale nuus. En ek dink dit is eintlik die goed wat mens kan doen. Daar's so baie buite die beleidsmaker se beheer en buite die sakepersoon se beheer, maar as jy die basiese goed hier kan beter doen, dan help dit. En dit lyk asof ons dit doen. Ek is positief oor. Ek dink die amper sê mens kan nou lang stories maak oor langer termyn politieke onsekerheid, maar op die eind wie weet. En meeste ekonomiese modelle se akkurate vooruitskattings is op die meeste 2 jaar. Ja. As jy verby 2 jaar gaan, maak jy sulke groot aannames, jy kan in elk geval nie daai antwoorde heeltemal glo nie. So gegee dit, kan ons maar positief wees. Vir nou trap ons water, die verkiesing kom eendag, en intussen is daar inkrementele verbeterings aan die gang. En ek dink amper sê mens lees baie van die mislukking van verskillende goed, sê maar plaaslike owerhede. Maar dit maak die momentumvervorming net sterker. Mense is moeg vir swak dienslewering en plaaslike owerhede wat nie funksioneer nie. En daai druk gaan op die eind terugkom
na politiek toe ook. Yes, ek hoop regtig so, veral plaaslike politiek. Laaste vraag vanaand wat ek gou by jou wil hoor. Rentekoerse. Wat is jou gevoel? Gaan ons gelyk? Ek weet daar's een of ander nuusberig het gesê ons gaan onveranderd bly. Jy voel ons kan ook bietjie sny. En dan wat gaan met brandstofpryse gebeur? Brandstofpryse is nou 'n moeiliker een om te sê as laasweek. Ja. Toe was die rand bietjie sterker en die oliepryse is bietjie laer. Nou sit ons met die oliepryse op 65. En die rand so nou kanseleer hulle mekaar dalk uit. So dalk is dit dat die wat mens gepraat het van 60 en 80 sent verlagings, kyk mens dalk nou na 'n baie kleiner verlaging. Maar daar is nog 'n paar daaroor in die maand. So kom ons gee kans. Maar dalk 'n kleiner verlaging as wat ons voorgehoop het met hierdie laaste bietjie impak. Ja, so ek dink daar is ruimte om 'n rentekoers te sny net omdat daar's as jy dink aan wat druk pryse in Suid-Afrika op die oomblik, daar's baie min goed wat 'n impak het. Jy weet voedselpryse, ons kyk nou hierdie week na produksiepryssyfers. Die verwagting is dat voedselpryse die komponent gaan wees wat daai gaan help rem. So selfs al is die indeks 'n klein bietjie op, dis nie voedsel wat bydra nie, dis nie brandstof wat bydra nie. So ja, ek dink daar is ruimte vir 'n klein sny, ongeag van wat nou met die brandstofprys gebeur. Die groot vraag is maar die 3% mikpunt. Die goewerneur het nou weer in die afgelope week gesê, hulle is baie ernstig oor daai mikpunt en hy sal graag wil sien dat die minister dit inwerk in sy mediumtermyn begroting. Hy kan nie gaan en begroot vir 4,5% verhogings as ons eintlik bombik vir 3% nie. So in daardie dinamiek kan hulle dalk besluit, kom ons bly 'n keer onveranderd want ons wil seker maak inflasie bly onder die duim. Nou, ons sal moet sien. In Amerika lyk dit of hulle nog gaan sny. Maar daar kom niks nuus uit nie. Daar kom niks nuus uit nie, want die shutdown is nog aan die gang. Ja. So daar's nie vars syfers nie. Dit gaan interessant wees. My gevoel is bly steeds Powell sal eerder sny omdat hy nie vars data het nie. En hy sê werk wel. En hy sê werk. Ten minste dan tot die einde van sy termyn volgende jaar. En so ek dink daar is die kans vir 'n sny daar is groter as nie. Is groter as hier. Ja, en maar as hulle sny weer dan dit gee ons ouens net 'n bietjie asemhalingsplek om te sê as ons sny gaan dit nie die wisselkoers so kwaai raak as wat ons gewoonlik oor bekommerd is nie. Ek weet ons praat nou lank, ons tyd hardloop uit. Net die laaste vinnige vraag. As ons nie sny nie en Amerika sny, kan ons onder 17 inbeweeg. Ja. Daar's nog baie daar's baie weerstand teen die 17-20 vlakke, né? Ja. So nie noodwendig nie. Ek dink daarvoor kort mens nog 'n goeie goed binnelandse goeie nuus. Okay. Wat ons aandele en ons effekte aantreklik maak vir daai buitelandse belegger. Okay. Dankie Waldo. Dit was baie insiggewend soos gewoonlik. Skakel in volgende week, maar bly ingeskakel. Ons gesels hierna met Pieter oor korttermynversekering en hoe jy dit beter kan bestuur. Maar baie dankie vir jou tyd, Waldo. Dankie Johnny. Baie welkom by hierdie week se episode. Ons gesels dan met Pieter hierdie week. Ons kyk bietjie na versekering. Ek dink spesiale implemente wat veral vir ons landbouers dan baie belangrik is. Pieter, vertel ons bietjie meer. Watse vrae kry julle nou rondom hierdie spesiale tipe implemente, maar dit kan trokke en seker tipe goed ook insluit. Ja, ek dink ons moet praat oor Johnny en ek wil jou die vraag wat jy gevra het is relevant op hierdie stadium want ons kry die vraag, maar die ongelukkigheid is ons kry die vraag op eisstadium en dan is dit half eintlik te laat. So ek dink die gesprek wat ons vandag gaan hê gaan bietjie voorkomend wees. Ek dink hierdie is wat ons boere moet na kyk om te sê kom ons tree voorkomend op en ons weet op eisstadium is ons reg verseker. So die vraag wat ons nou kry is ons sit met spesiale implemente op 'n plaas, ons sit baie keer met trokke wat sekere bakwerk gedoen is, ombouings gedoen is en hierdie is dan verkeerd verseker. Want wat gebeur is, die boer of die kliënt, hy gaan en hy koop sê net maar 'n trok en hy stuur die faktuur vir sy versekeraar en hy word so verseker. Maar dan doen hy 'n ombou. Dis eintlik wat hulle altyd met karre doen, né? Absoluut. Kyk, die MM-kode het jy iets van gepraat. Dis die MM-kode, ja. So maar nou die probleem is baie keer met 'n spesiale ombouing, daar is nie 'n MM-kode nie. Want daar is nou vir die trok se kajuit is daar 'n MM-kode. So dan kan ons die waarde op dit bepaal. Maar nou word daar 'n ombouing gedoen. Nou daai ombouing kos 3, 4, 500 000 rand. Jou makelaar of die versekeraar kan nie weet jy het hierdie ombouing gedoen nie. Hy weet ook nie wat is die waarde nie. So die belangrike ding is jy moet dan met jou makelaar praat, die versekeraar praat en sê ek het hierdie ombouing gedoen en dit moet dan nou apart byverseker word. So die kajuit word apart verseker en dan daai ombouing ook. Ons sien dit veral op ons implemente ook.
kom ons vat 'n trekker as 'n maklike voorbeeld. Ek meen Hy het nie noodwendig 'n MM-kode trek. Nee, nie almal nie. Daar is sekers wat het, maar hulle het nie omdat dis 'n meer 'n spesialis produk as ek dit so kan stel. So wat gebeur is, die boer kom, hy koop 'n trekker, dit kos hom R500 000. Daar word seker verandering op die trekker aangebring. Hy het hom byvoorbeeld vir 'n 10 jaar periode. Wat gebeur is, die versekeraar kan nie bepaal wat is daai trekker op daai stadium werk nie, want daar is nie MM-kodes. Ons sê nie so hy mark word nie getoets nie. So elke jaar word daai trekker op jou polis gedepresieer en hy word dalk minder werd. En soos ek en jy weet met hierdie tipe spesialis toerusting, hy word vir R500 000 gekoop. Oor 8 jaar is hy natuurlik 10 nog steeds 450 of 500 000 werd. Maar die nuwe trekker kos dalk nou 1.2, 1.3 miljoen. So dan is dit belangrik om met jou makelaar te praat, om te sê ons gaan nie vir die markwaarde verseker wat ons voor aangekoop het met depresiasie nie. Ons wil om verseker teen 'n ooreengekomme waarde. En dis eintlik 'n maklike oefening. Ja, vertel vir my 'n bietjie prakties gewys. Ek's 'n boer, ek gaan nou kom na jou toe. Jy doen my trekkerversekering. Moet ek elke jaar na jou toe kom? Hoe gaan ons daai waarde bepaal? Hoe gaan ons seker maak ons bly op koers met wat die waarde is? Laat wanneer die pop of die fan tref, laat ons seker maak daai omgeboude waarde of hy ekstra waarde, as ook die trekker se waarde. Laat ons die ding kan vervang vir wat ek nou met hom wil doen. Ek sou sê op die ombouing, ek meen daar gaan die boer die spesialis wees, want hy gaan weet by wie hy dit laat doen. So ek sou sê ombouings raak ook duurder. So hoe gaan ons dit? Ja, dis verseker so. Ombouings raak duurder. Ons het 'n geval gesit wat 'n kliënt 'n ombouing gedoen het 10 jaar terug. Toe betaal hy R300 000 vir die ombouing. Nou toe die trok gesteel was, nou kos dit R900 000 vir daai selfe ombouing. Ja. So ek sou nie sê doen dit elke jaar op 'n ombouing nie, dalk elke tweede jaar. So gaan kyk dalk wie doen die ombouings. Jy dalk 'n ingenieurswerke plek wat dit vir jou doen. Elke 2 jaar kry dit weer kwotasie, wat gaan dit kos om dit te doen. Sal jy dit dan die polis aanpas of hoe werk dit op 'n praktiese basis? Ja, ons pas die polis aan. So as jy daai fisiese kwotasie het en jy sê dit is wat hierdie ombouing nou gaan kos, dan sê jy vir die versekeraar, omdat ons nou klaar ooreengekom het om hierdie ombouing spesiale tipe voertuig op 'n ooreengekomme waarde te verseker. Stuur dan daai aan vir versekeraar, sê verseker asseblief dit. Hulle het rekord van dit. Hulle weet ook wat se bykomstighede of extras, soos die Engelsman sê, is op hierdie ombouing of voertuig en dan verseker jy hom. Sal mense dan dieselfde vir 'n trekker ook doen om te sê elke tweede jaar? Die trekker sou ek sê mens kan elke tweede jaar, maar dis 'n baie makliker oefening dink ek. Okay. Want ek bedoel, kom ons sê jy gaan na John Deere, Case, New Holland. Jy bel bloot die handelaar en sê hierdie is my trekker. Dis 'n 2014, dis hierdie modelnommer. Stuur dit vir hulle aan en sê maar dit is min of meer wat die tweedehandse markwaarde op hom is met die hoeveelheid ure wat hy op het en dan verseker hy om volgens dit. Maar wil mense nie as hy trekker nou, of wil mense vervang nie so met 'n nuwe een nie, hoe werk dit? Is mos anders as met 'n kar byvoorbeeld. Ja, kyk, jy kan hom nie met 'n nuwe een nie, want jy kan nie die versekeraar gaan jou nooit in 'n beter posisie plaas as wat jy was nie. So hy gaan jou in dieselfde posisie plaas. Okay. Maar hoekom dit belangrik is, dit is nou een ding om te sê, kom ons gaan kyk wat is die tweedehandse waarde. Maar kom ons van dit prakties is 'n voertuig. As ek 'n voertuig het wat 5 jaar oud is met 200 000 kilos op, dan gaan hy sekere waarde hê. Maar as ek 'n 5 jaar ou voertuig het maar hy het net 60 000 kilos op, gaan jy tog meer vir hom kry. En dit is deel van dit. Dis hoekom jy die mark moet gaan toets deur met 'n handelaar te praat en sê hierdie is my spesifieke trekker. Hy het baie laag ure. Kyk dalk na die kondisie, stuur dalk op self 'n paar foto's aan vir die handelaar en hy gaan vir jou sê okay, maar hierdie is die billike prys wat ek vir jou kan kry. Pieter, dit klink vir my na veral met omgeboude waardes en goed, daar klink vir my na vooral baie werk in dit ingaan. Is dit iets wat julle van FFG af byvoorbeeld 'n makelaar vir 'n boer kan help mee as jy met hom praat daaroor? Ja, kyk, ons kan help. Kyk, wat ons doen is ons doen elke jaar hernuwing met ons kliënte. Party van ons boere elke 6 maande doen ons dit want hulle wil dit graag hê. Dan wanneer hulle plant, hulle wil jou meer op 'n gereelde basis sien. So dan sê ons kom ons haal hierdie administrasie van jou tafel af. Geef vir ons hierdie waar is dit waar jy jou implemente te koop, waar doen jy jou ombouings en ons doen daai oefening vir jou. So ons kyk en ons maak seker ons kry vir ons al net daai administrasie van jou af. Weet ek self is nie baie lief vir admin nie, maar ek weet van ons produsente is ook nie baie lief vir dit nie, soos mense hulle hande kan ligter maak en hulle kan los met wat hulle goed is om te boer, dan kan dit baie help. Ja, ek stem saam met jou, dit kan baie help. En die ding is ons is nie altyd lief vir administrasie nie, maar onthou ek dink die eerste tydperk, as mens deur die oefening gaan, ek dink dis waar die administrasie lê. Maar as jy ons kliënt is en ons het jou reg en ons weet hierdie is wat jy vereis, dan raak dit vir ons 'n jaarlikse proses. Dit raak deel van ons hernuwingsproses om te sê, okay, hier is die implemente, dis wat die kliënt verwag, kom ons doen dit vir hom. Baie dankie Pieter, baie dankie vir julle hulp en diens wat julle van ons landbousektor ook gee. Ek dink is van onskatbare ware, so baie dankie vir julle ook.
Hierdie episode was met trots aan jou gebring deur FFG. Besoek ook gerus AMT se webtuiste by amtrends.co.za vir ons nuutste pryse, video's, as ook meer gedetailleerde verslae, maar jy kan ook al die skakels na ons WhatsApp groepe en al hierdie sosiale media platforms in die beskrywing onderaan kry. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.